Prosperity Enterprises, struktureer reg, belê slim, leef vry. En ons is bevoorreg om vanoggend met die hoofuitvoerende beampte of die CEO van Prosperity Enterprises te gesels, Jaco Grobler. Goeiemôre, baie welkom hier by die Groot Ontbyt. Ja, dankie. Jaco, nou ja, die eiendomsmark, dinge lyk so onseker baie keer, veral nou, nê. Nee. Maak dit sin om nog in eiendom te belê deesdae? Absoluut, Frans. Ek dink eiendom is seker jou beste bateklas om in te belê. Wat baie mense nie besef nie, is jou opbrengste in eiendom is eintlik twee opbrengste. Aan die een kant het jy 'n bate wat groei, kapitale groei het en dan jy die huurinkomste. So dis baie goeie opbrengste. As jy kyk na vraag en aanbod, daar's 'n baie groot vraag natuurlik vir eiendom. Elke liewe persoon in hierdie land het 'n dak oor sy kop nodig. So dis 'n produk of 'n diens wat altyd gaan benodig word. Jy moet altyd iewers bly. En eiendom is spotgoedkoop. Eiendom is spotgoedkoop in Suid-Afrika. Nou, hulle sê dis die goedkoopste eiendom in die wêreld. En dan laastens, die beste van alles is jy kan die bank se geld gebruik om eiendom te koop. Jy kan belê in 'n bate sonder om jou eie geld te gebruik en dis fantasties. Maar ek sal vir jou sê, as mens kyk so reg oor die wêreld hoe baie duur die eiendomme is, dan dink jy dankie tog vir Suid-Afrika. Jaco, as mens eiendom koop, koop mens dit in jou eie naam? As 'n belegger wil jy nooit ooit eiendom in jou eie naam koop nie. Jy wil dit altyd in 'n maatskappy koop, maar nog belangriker is jy wil hê daai maatskappy se aandele moet in 'n holdings trust sit. Nou by Prosperity Enterprises help ons ons kliënte met die strukturering. Om daai strukturering in plek te sit, te administreer, die finansiële state, die belastingopgawes, alles rondom dit te doen. Nou daar's vier redes hoekom dit so belangrik is. Die eerste een is batebeskerming. Jy wil jou bates beskerm as iets gebeur dat hulle nie jou bates kom vat nie. Tweedens is boedelbeplanning. Jy wil nie 'n klomp geld betaal of ja, dat jou boedel 'n klomp geld betaal as jy oorlede is nie. En dan derdens is die feit dat jy meer finansiering kan kry as jy dit nie in jou eie naam koop nie. En dan laastens is die belastingvoordele. Jy kan baie minder belasting betaal as jy jou beleggingseiendom in 'n entiteit het eerder as in jou eie naam. Nou as ek nou reeds eiendom besit en dit is in my eie naam, watter opsies het ek of hoe dra ek dit oor na ander entiteite toe? Is dit moontlik? So ons sal gewoonlik in 'n one-on-one consultation met jou sit en ons sal jou dan help en kyk wat is die beste manier om daardie eiendom oor te dra na 'n maatskappy toe. Met goedkoper eiendom kan mense dit net verkoop. Jy slaan drie vlieë met een klap. Jy kry die bate uit jou naam, jy kry die skuld uit jou naam en jy maak 'n klompie kapitaal beskikbaar, want jy finansier dit dan nou weer in die maatskappy en daai kapitaal kan jy dan gebruik om verder eiendom te koop. Nou julle lê ook baie klem op, ek sien op julle webblad ook, op opvoeding en opleiding vir mense om meer inligting hieroor te kry. Vertel vir ons daarvan. Dis baie belangrik. Die belangrikste belegging wat jy kan maak, is in jouself. Jy moet seker maak dat jy weet wat jy doen in eiendom. Ek hoor, ja. En ons het kursusse en seminare en webinare en 'n YouTube channel. Ons het baie hulpbronne om mense te help om te leer hoe om in eiendom te belê. En vandag is Black Friday, ons weet dit. So ons het 'n 40% afslag op enige kursus in Suid-Afrika. So ons het volgende jaar, vroeg volgende jaar in Durban, Kaapstad en Johannesburg seminare en daar's 'n 40% afslag as jy vandag jou kaartjie koop. Dis fantastiese nuus, maar nou daar's ook 'n PTP. Vertel vir ons net so in kort, dis 'n Prosperity Through Property boek wat jy geskryf het. Yes. Dit is 'n boek spesifiek vir Suid-Afrikaners. Hoe om in eiendom te belê as jy in Suid-Afrika wil belê. En is 'n baie praktiese boek, is 'n baie eenvoudig geskryf en dit vat jou van A tot Z oor hoe om in eiendom te belê. Wow, fantasties. Hoor jy, hier's 'n man wat baie weet van al die dinge. Kontak hom gerus, prosperityenterprises.co.za, Jaco Grobler, die hoofuitvoerende beampte van hierdie maatskappy. Jaco, dankie vir jou tyd vanoggend. Dankie, François.